Vir van ons is die maak van 'n gebakte eier alreeds 'n uitdaging, maar my gaste kan alreeds op 18-jarige ouderdom 'n 7-laag wenwortelkoek aan mekaar slaan. Lisa, Amber, baie welkom. Baie dankie. Julle is leerlinge van Hoërskool De Kuilen wat deelgeneem het aan skole kook. Hoe was julle ervaring? Dit was vir my amazing geweest. Ons het soveel nuwe goed geleer om met mekaar te werk en nuwe kookmetodes ook. Ons gaan deur na die provinsiale skole kook toe. Dan gaan ons deelneem teen die Vrystaat en Mpumalanga en Gauteng. Lisa, wie mag deelneem aan die kompetisie? Ons onderwyser het na ons toe gekom en vir ons gevra of ons wil deelgeneem het. Maar dit was die topstudente wat sy gekies het in die klas. En die skolekookmense het vir ons 'n projek gegee om te doen en sekere bestanddele moes ons in die projek gebruik hê. Amber, hoe het julle gewen? Ons juffrou Marina de Tooi, sy het ons definitief gelei deur hierdie proses en ons almal het goed saamgewerk en ons het geëindig met 'n 7-laag wortelkoek en ons het al die bestanddele wat vereis was het ons in dit gebruik en dit was 'n groot sukses gewees. Dis julle laaste jaar van skool. Wat wil julle graag hierna doen? Ek wil graag in kook ingaan en kos maak en dalk soos food designing en dan wil ek dit doen of make-up. Amber? Ek gaan in onderwys gaan, maar ek sal definitief aan die kant sal wil kook en iets verkoop hier en daar. Koekebak. Lisa, Amber, dit was so lekker om vanoggend saam met julle te kon kuier en alle sterkte toe vir die kompetisie wat voorlê. Dankie, ons sal. Maak seker jy ondersteun Lisa en Amber by die nasionale kompetisie en wie weet, dalk vat hulle nog die koek.